Prijs die naam van die Here. God is goed, die duivel is veilig goed. Amen. Prijs die naam van die Here. Nou vanmorgen wil ek nie vir jou een negatieve boodskap gee nie. Ek wil vir jou vanmorgen een raas boodskap gee nie. Ek wil vanmorgen vir jou een boodskap gee wat jy gaan denk, ach, wat het ek al nou weer gesondig nie. Nee, vanmorgen wil ek vir jou een positieve boodskap gee. Ek wil vir jou vanmorgen iets gee wat jy gaan blees. Maar ek wil vanmorgen eerstens die vraag vra, of eindelijk ek wil die stelling maak om te sê, die wereld, die persoon wat in die wereld is, die mens wat in die wereld is, wat in die Here dien nie, wat nog nie sy hart en lewe vir Jesus gegee het nie, dit beteken wat nog nie waaragtig tot bekering gekom het nie, en wat nog nie een keuse vir die Here gemaak het nie, kan ek jou vanmorgen vertel, hy het baie om te verloor. Baie om te verloor. Die woord van die Here sê vir ons, wat help dit, wat baat het jou? Jy wen die wereld, maar jou siel lei skade. Wat help het jy wen die wereld? Wat help dit? Jy het al hierdie rykdom op aarde, jy het hierdie roem, jy het hierdie lekker lewe, jy het hierdie alles. Maar op die einde van die dag, vat jy niks saam nie, en jy verloor alles, en jy eindig inteendeel ook nog by 10-10 in 'n plek op, wat ook nie so cool is nie, wat eintlik baie hot is. Met soveel te stel. As jy nie weet waarvan ek praat nie, vra vir my, dan gee ek vir my DVD van jou eerste nag in die hel. Dan kyk jy wat jou te wagte gaan wees. Ek dink nogal die mense nogal baie om te verloor. Wie wil iets verloor in die lewe? Nie een van ons wil nie. Dis die moeilikste ding wat 'n mens kan kry is om iets te verloor. Maar vir die kind van God, wat waaragtig 'n keuse gemaak het vir Jesus, wat gesê het, Here, ek gee myself, liggaam, siel en gees, aan Jesus Christus oor. Hy het alles om te wen. Hoor mooi, hy het alles om te wen. Want weet jy wat, hierdie kort lewekie waarin ons nou lewe, onthou julle, ek het so rukkie terug, het ek 'n preek gedoen of 'n boodskap gebring, wat ek gepraat het van hoe lank is jou lewe, na. Om ons gesê, dit is soos 25.000 daggies. Vandat jy begin gebore word, die Bybel sê, ons word 70 jaar oud. En as jy met moeite 80 jaar gaan sien. En ek het toe gaan uitwerk, het werk uit op 70 jaar, 25.500 en something daggies. En vandat jy gebore word, dan word die daggies vir jou afgetel. Dis niks. Dis niks. En na die 25.000 daggies, gaan jy jy ewigheid spandeer met een wen of een verloor. Dis een scary gedagte om aan te doen. Maar oké, dis nie waar ek vanmorgen wil praat nie. As jou Bybel by jou het, blaai saam met die boek van Openbaring toe. Openbaring, ons gaan twee gedeeltes lees, daar is in Openbaring. Dis die heel laaste boek in jou Bybel. As jy hom nie kry nie, worry ek, wraggies. Dis die heel laaste boek in jou Bybel, Openbaring. Openbaring hoofstuk 20. Openbaring hoofstuk 20. En ons gaan daar so lees in vers 6. Hoor nou baie mooi. Of kom ons gaan lees daarvan in vers 4. Het gaan makkeliker wees. En ek het trone gesien en hulle daarop gaan sit en aan hulle is die oordeel gegee en ek het die siele gesien vir die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God en die wat die dier in sy beeld nie aanbid het nie en die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie. En hulle het geleef, en hier is waar ek ook vanmorgen praat, want merk hierdie vir jou, hulle het geleef en as konings geregeer saam met Christus die 1000 jaar lang. En die ander dode het nie herlewe nie, nou hier is belangrik vers 5 ook, die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig was nie, dit is die eerste opstanding. En dan vers 6 is waar ons tekstvers gaan ook vanmorgen, salig en heilig is hy wat deel het aan die eerste opstanding, oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en Christus wees, en sal saam met hom as konings regeer, 1000 jaar lang. So let nou mooi op, hy sê, die mense wat met die eerste opstanding, opgestaan het, sal saam met Christus gereken word as priesters en konings, en hulle gaan saam met Christus regeer, 1000 jaar lang. Dis nie 1000 jaar vrederyk, want na die wegraping plaasgevind het, breek daar een tydperk aan van 7 jaar, die 7 jaar van verdrukking. Na die 7 jaar van verdrukking,
vind ons die wederkoms, waar Jesus gaan terugkom, waar ek dan die antichrist gaan vertel, en dan breek die 1000 jaar vrederijk aan. Dis in die 1000 jaar tydperk, as jy die eerste gedeelte van Openbaring 20 gaan lees, waar die duivel gebonden gaan wees, vir 1000 jaar lang, en waar Jesus Christus as koning gaan regeer op hierdie aarde, vir 1000 jaar lang as koning. En daar gaan een vredestoestand wees, soos wat niemand nog ooit ervaar het nie. Sonde gaan daar nie wees nie. Ongeregtigheid gaan daar nie wees nie, want die duivel gaan gebonden wees. En die antichrist en al sy manskappe is gedood. Hulle is in die vuurpoel gewerp. En vir die 1000 jaar gaan een absolute vrede wees. Nou, ek gaan nie vandag eschatologie praat nie, maar ek wil net so vinnig die einde gebeure verduidelik. Na die 1000 jaar, dan gaan die duivel weer vir 'n kort rukkie losgelaat word, want onthou in die 1000 jaar gaan daar weer mense gebore word en goeders, wat nie 'n keuse vir Jesus gemaak het nie. En hulle gaan ook 'n keuse dan vir Jesus moet maak. En dan kom die tweede, die wit troon oordeel, wat ons gaan nou daarvan praat, die wit troon oordeel, die laaste oordeel, waar al die ongelowiges, hoor mooi, die ongelowiges dan, voor God gaan verskyn, voor Christus gaan verskyn, om oordeel te ontvang en hulle gaan dan in die vuurpoel gewerp word. Maar hy sê vir ons in die eerste plekkie, salig is hy wat deel het aan die eerste opstanding, want oor hulle het die tweede dood geen mag nie. So as jy met die eerste opstanding opgestaan het, en wanneer is die eerste opstanding, ek wil vir jou sê, jy kan vandag al kies, en jy kan sê, ek glo nie in die wegraping nie. Laat vanmorgen vir jou sê, skud jou kop, laat jou oor jou kan wakker klap, want kom ek gaan vir jou sê, as jy glo in die opstanding van die dooies, dan glo jy in die wegraping, want die opstanding van die dooies is die wegraping. En kom, ek gaan wys het ook vir jou, dis nie op, op ons geleese gedeelte nie, dis net iets wat ek wil bijvoeg, net om vir jou te wys, 1 Tessalonisense, hoofstuk 4, dis 'n paar hoofstukke terug, 'n paar boeke terug, 1 Tessalonisense, is Galasiërs, Efesiërs, Filippense, Kolossense, en dan kry jy 1 Tessalonisense, 1 Tessalonisense hoofstuk 4, hoor nou baie mooi, hier is die eerste opstanding, daar is twee opstandings in die Bybel, die eerste opstanding is die opstanding van die gelowiges, en die tweede opstanding is die opstanding van die ongelowiges. Maar die opstanding van die gelowiges is wat ons noem die wegraping, want dit is wanneer die wegraping gaan plaasvind, en wat is die wegraping, dis wanneer Jesus Christus gaan terugkom om ons te kom haal. Nou, as jy, wat gebeur as jy nou sterf? As jy nou tot sterwe kom, jou lichaam gaan in die graf in, en jou lichaam, sê die Bybel vir ons, stof is jy, tot stof sal jy terugkeer. Maar jou siel en gees gaan na God toe. En dan met die wegraping, gaan Jesus Christus jou siel en jou gees, ek gaan nou vir julle wys, gaan jou siel en jou gees saam met hom terugkom, en jy gaan opgewek word in 'n onverganklike lichaam, in 'n verheerlikte lichaam. Een verheerlikte lichaam is een lichaam wat nie siekte het nie, wat nie die sondige natuur het nie, wat nie deel is van hom, dis amper dieselfde lichaam as wat Jesus gehad het, toe hy opgestaan, dieselfde lichaam, toe hy uit die dode uit opgewek is. Ons gaan dieselfde lichaam hê, een verheerlikte lichaam, sonder pyn, sonder skete, tannie Antoinette, jy gaan een verheerlikte lichaam kry, al die pyn is weg, amen. En jy gaan nooit weer siekte ervaar nie, jy gaan nooit weer dood ervaar nie, en weet jy wat, die duivel gaan nooit weer hou vas oor jou heen nie. Hey, dis great news, hè? Kyk wat sê in Tessalonisense 4, vanaf vers 13. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met die betrekking tot die ontslapenis, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dit beteken as jy tot bekering gekom het, en as jy in die evangelie glo, en as jy jou hart en jou lewe vir Jesus gegee het, hy noem het pertinent. As ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dis 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 4, wat hy sê, ons glo dat Jesus Christus gekruisig is, gesterwe het, begrawe is en opgestaan het. Hy sê, as ons daar die evangelie glo en daarom vasthou, sal ons gered word. Dis wat hy hier basis sê. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Weet jy, daar sê hy dit ook. So hy gaan die dooies wat gesterf het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle, die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkomst van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Nou, dit sê die mense, die woordjie wegraping staan nie in die Bybel nie. Nou, die woordjie weggevoer, wat in ons Bybel is, is in die Grieks die woord harpatsu. En die woord harpatsu beteken skielik weggeruk, weggesruk, weggesteel.
In Engels, the rapture. So die woordje wegroping, net so by the way, vir die ouens, so die woordje wegroping staan in die Bybel, hy staan in die Bybel, lees so van jou een. Maar in elk geval, net so by the way. Dan, dan gaan we een terug naar 1 Korintiërs toe. 1 Korintiërs hoofstuk 15. 1 Korintiërs 15, en ons lees daar so vanaf vers 51. 1 Korintiërs hoofstuk 15, en ons vandaar so lees vanaf vers 51. Kijk, ek deel julle een verborgenheid mee. Ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, maar ons sal allemaal verander word. In een oomblik, in een oogwink, by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink in die dode, sal onverganklik opgewek word, en ons sal verander word. Want hierdie verganklike moet met onverganklikheid bekleed word, en hierdie sterflike moet met onsterflikheid bekleed word. Nou gaan ons terug naar openbaring toe. Nou, ek wil het net vir julle nou iets wys, net, voordat ons nou by openbaring 22 vers 5 kom, wat dit ons ander tekstgedeelte is, wil ek het gegeven vir julle wys, ons gaan vanmorgen baie lees, is het reg? Maar ek wil vir julle hierdie goed in die woord uit wys. In openbaring hoofstuk 1, onthou nou wat ons gelees het in ons eerste gedeelte, wat ons gelees het, het ons gelees dat die wat deel het aan die eerste opstanding, die gelowiges wat opgewek gaan word, en hulle wat verander gaan word, wat met die wegraping saam weggaan, hulle het dis die eerste opstanding. En die Bybel sê vir ons, hulle gaan gereken word as priesters en konings, en gaan saam met Christus regeer 1000 jaar lang. Nee. Nou net om vir jou te bewys, dit is die gelowiges in Christus wat konings en priesters gaan wees. Kyk wat sê openbaring 1 vers 6, of kom ons lees vanaf vers 5, hy sê, en van Jesus Christus, die getrouwe getuie, die eerstgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings en oor die aarde, aan hom wat ons lief gehad het, en van ons sondes gewas het in sy bloed, en ons gemaak het, konings en priesters, vir sy God en Vader. Kan jy sien, as jy tot bekering gekom, as jy koninklike priester, en jy, as jy deel het aan die wegraping, gaan jy saam met Jesus Christus, as koning regeer. Kom, ons gaan naar openbaring 22, toe die laaste hoofstuk in openbaring. Net om het, ek wil baie klein meer op lewe om vir jou te wys, dat die kind van God, wat tot bekering gekom het, wat sy hart en lewe vir Jesus gegee, het iets om na uit te sien. Hy sê soos die ouwe in die wereld, wat alles gaan verloor nie. Jy wat jou hart en jou lewe vir Jesus gegee het, jy gaan saam met hom regeer as 'n koning. Openbaring 22 vers 5. Of kom ons gaan lees daarvan na vers 4, of vers 3, kom ons lees vers 3. En daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie. Want hoekom nie? Jy het 'n verheerlikte lichaam, jy is by Christus, die duivel het geen meer hou vas oor jou nie. En die troon van God en van die lam sal daarin wees, hy praat van die nieuwe hemel, nieuwe aarde en alles, ne? En sy diensknegte sal hom dien, en hulle sal sy aangesig sien, en sy naam sal op hulle voorhoofde wees, en nacht sal daar nie wees nie. En hulle het geen lamp of sonlig nodig, omdat die Heere God hulle verlig, en hulle sal as konings regeer tot in alle ewigheid. Amen. Jo, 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 jo. God het jou gemaakt, een koninklijke priester. Maar daar is een kwalificatie, as jy bekeer en weer geboren is. Dis die kwalificatie. Dan maak Jesus Christus jou een koninklijke priester, en jy sal saam met hom regeer tot in alle ewigheid. Is dit iets om na uit te sien nie? Kom ek weer sê, jy as kind van God, en dis waar ek vanmorgen met jou wil praat. Jy het iets om na uit te sien. Hoekom dien jy die Here ook? Wat se prys gee die Here vir jou? Kyk, ons dien die Here omdat ons dankbaar is dat hy ons siele gered het. Dat ons die verderf toe gaan nie. Dat hy ons gered het van die verderf, van die oordeel van God, van die vervloeking, van die hel. Hy het ons vrygemaak, hy het ons nie gemaak. En weet jy wat dans daar soos? Hulle sê soos hierdie infomercials op TV. But wait, there's more. Net omdat hy jou gered het en omdat jy hom gekies het, maak hy jou 'n koninklike priester. En hy sê vir jou, my kind, omdat jy my pad gestap het, en omdat jy met my was, en omdat jy my woord vasgehou het, weet jy wat, dan gaan jy saam met my regeer. Wow! Wow! Maak het jy nie opgewonde nie? Om te weet, jy arbeid nie verniet vir die meester nie. Jy het iets om na uit te sien. Hierdie lewe waarin jy nou lewe, is net vir 'n kort rukkie.
En jy gaan tot in alle ewigheid as 'n koning saam met hom regeer. Jo, dit maak my baie opgewonde. Kom ons lees daarso, wat is die ander teksgedeelte wat ek hier opgesit het? 2 Korintiërs 5 vers 10. 2 Korintiërs hoofstuk 5 vers 10. En dan gaan ons, dan kom ons actually nou by die preek. 2 Korintiërs 5 vers 10. So daar was net so pasella, net so 'n bietjie vir opwarm. Dat ons allemaal op dieselfde golflengte kom. 2 Korintiërs 5, en ons gaan daar lees in vers 10. Hy sê, want ons moet allemaal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of het goed is of kwaad. Nou hoor nou mooi. Hier sê ons moet voor die regterstoel van Christus verskyn. Maar Henko, jy het net gesê, dat met die wegraping gaan ons by Jesus wees, en ons gaan nie weer geoordeel word, en nou hoor ek, ons moet voor die regterstoel van Christus verskyn, en dan gaan ons geoordeel word. Ok, kom ek hier nou mooi verduidelik. As ons gelees en daar so, lees ons nou van die regterstoel van Christus, gaan we nou openbaring 22 toe, of nou openbaring 20 toe. Openbaring 20. Ek gaan hier nou mooi versien wat sy wil, want hier praat sy van die regterstoel van Christus, en nou wil ek vir die ander ene wys. Openbaring 20, kyk daar so in vers 11, die laaste oordeel, en ek het 'n groot wit troon gesien, en hom wat daarop sit, voor wie die aangesig van die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie, en ek het die dode klein en groot voor God sien staan, en die boeken is geopen, en die ander boek, die boek van die lewe is geopen, en die dode is geoordeel aan wat in die boeken geskrywe is, volgens hulle werke, en die see die dode gegee wat daarin was, en die dood en die doodryk het die dode gegee wat daarin was, en hulle is geoordeel volgens sy werke, en die dood en die doodryk is in die poel van vuur gewerp. Kyk also, dit is die tweede dood. Wat het ons nou gesien met die wegraping, wat is dit? Die eerste opstanding. En hy sê, die tweede dood het geen deel aan die wat by die eerste opstanding opgestaan het nie. So kan jy sien, hierdie oordeel van die wit troon is 'n ander oordeel as wat die regterstoel van Christus is. Hy sê, want voor die regterstoel van Christus gaan ons verskyn om loon te ontvang. Elkeen volgens sy werke. Kan jy sien, daar so het, nou praat hy nie van verderf nie. Hy praat van, jy gaan loon ontvang, of wat jy gedoen het, of het goed of sleg was, jy gaan loon ontvang. Maar met die wit troon oordeel, sê hy, die dode gaan voor die wit troon van God verskyn, en hulle gaan in die vuurpoel gewerp word, dit is die tweede dood. So kan jy sien, daar is 'n verskil tussen die wit troon en die regterstoel van Christus. Nou kom ek verduidelik gou vir jou. Die kind van God, wanneer ek en jy met die wegraping weggaan, gaan ons voor die regterstoel van Christus verskyn. Wat is die regterstoel van Christus? As ons dit in die Grieks gaan lees, praat hy van die bema. Nou die bema is basies soos 'n prysuitdelingsfunksie. Dis soos daai, jy weet daai stands as jy atletiek gehardloop het, waarop jy staan wat genommer is 1, 2 en 3. Dis basies so iets. Waar jy voor die regterstoel, die bema van Christus gaan verskyn om wat te kry? Om loon te ontvang. Jy gaan geoordeel word volgens jou werke. Dit wat jy vir Christus gedoen het, jy is kind van God. Onthou nou, jy is opgewek met die wegraping. Jy het saamgegaan, het 'n verheerlikte liggaam. Jy gaan voor die regterstoel van Christus verskyn om loon te ontvang. Jy gaan nie daar verskyn om geoordeel te word om helde te gaan nie. Die regterstoel van Christus is 'n prysuitdelingsfunksie waar ek en jy gaan loon ontvang. Hy sê, en aan hulle het die tweede dood geen deel nie. Die wit troon oordeel gaan al die ongelowiges verskyn. En die ongelowiges, en dit gebeur eers aan die einde, aan die heel laaste, gaan kyk al voor die nuwe hemel en nuwe aarde, na die 1000 jaar vrederyk. Dis wanneer die wit troon oordeel gaan plaasvind. En al die ongelowiges gaan daar verskyn. En hulle gaan nie loon ontvang nie. Hulle gaan in die vuurpoel gewerp word. Kan jy sien die verskil tussen die wit troon oordeel en tussen die regterstoel van Christus? Die regterstoel van Christus is nie 'n negatiewe ding nie. Die regterstoel van Christus is waar jy loon gaan ontvang. En wanneer gebeur dit? Wie gaan verskyn voor die regterstoel van Christus? Net die kinders van God. Wat gaan daar plaasvind? Ons werke gaan beoordeel word. Die werke wat ek en jy vir Jesus op hierdie aarde gedoen het, gaan beoordeel
word. Aan 'n ander gedeelte in die Bybel praat hy van, hy sê, net dit wat jy vir God gedoen het, sal bly staan, die rest sal vergaan. Dis waar jy die loon gaan ontvang vir dit wat jy vir die Here gedoen het. En die regverdiges gaan daar loon ontvang, en dit gebeur met die wegraping. Net na die wegraping plaasvind. Dis wat ek en jy in die hemel gaan doen, met die wegraping, hy 7 jaar. Dis waar die bruiloft van die lam gaan plaasvind. Dis waar ons loon gaan ontvang. Amen. Het jy al gewonder wat gaan ons in die hemel doen vir die 7 jaar? Dis wat jy in die hemel gaan doen. Amen. En na die 7 jaar kom ons saam met Jesus Christus terug, en dan gaan ons saam met hom as konings regeer op die aarde vir 1000 jaar lang. En na die 1000 jaar lang kom die witroon oordeel, waar al die ongelowiges opgewek gaan word om vir Christus te gaan verskyn. Kan jy sien, hy sê, die wat in die eerste opstanding deel gehad het, die tweede dood het geen deel aan hulle nie. Hulle gaan nie daar verskyn nie. Die ongelowiges gaan wees, en hulle gaan in die vuurpoel gewerp word. Wow, kind van God, is dit iets awesome vir jou om uit te sien nie. Ons gaan vir ewig by Jesus wees, en nooit weer gaan ek en jy pyn en leiding ervaar nie. Of die verleiding van die duivel of van die wêreld nie. Ja, ek sien uit na die wegraping. Moenie die wegraping mis nie. Nou goed, wanneer gebeur die witroon oordeel? Dis net vir die ongereddes. Dit is waar hulle veroordeel gaan word, om in die hel gewerp te gaan word. Dit is al die onregverdiges, en dit gebeur aan die einde van die 1000 jaar vrederyk. Heel aan die einde, voor die nuwe hemel, nuwe aarde. Ok, nou, kom ons gaan kyk gou 'n bietjie na wat se loon gaan ons ontvang. Nou die Bybel sê vir ons, ons gaan loon ontvang, en ons gaan as konings regeer. Nou wat dra 'n koning op sy kop? 'N kroon! So wat gaan ons ontvang? Julle het al gelees oor die krone in die Bybel. Nou dis waar ek vanmôre wil praat. Krone en konings. Amen. Nou ek het al baie navraag gekry die laaste ruk oor die krone. En so ek gaan vlugtig, ek gaan baie vinnig deur hulle gaan. Daar's 5 krone wat genoem word in die Bybel wat ons gaan ontvang, wat ons loon gaan ontvang. 5 krone. En dit is vir die arbeid wat jy verrig het op hierdie aarde terwyl jy nou op hierdie aarde is voordat Jesus kom. So daar's hierdie 5 afdelings waarin jy kan arbei vir die meester. Want hy liedjie wat ons sing as die rol daaraf gelees word. Dan sê die laaste vers, laat ons arbei vir die meester tot die son hier ondergaan en vertel sy wonderwerk aan ons gedaan. As ons dan ons lewe aflê en van arbeid word ontslaan en die rol daaraf gelees word, is ek daar. En dit is wat hy waarvan hy praat. Amen. So nou verstaan julle ook sommer daai liedjie beter. Maar in elk geval, kom ons kyk gou na die kroon. Die eerste kroon wat jy kan ontvang. Kom ons gelees daar so in Jakobus. Jakobus, maak jou Bybel oop. Ons gaan 'n paar tekste lees in Jakobus, in Matteus 5 en Openbaring 12. So ons gaan so klompie lees. As jy dit nie wil saam lees nie, ek gaan dit sommer vir jou lees. Skryf dit vir die teksverse neer. So 'n bietjie om tyd te spaar. Alraai. So skryf maar net vir die teksverse neer. Dan gaan dit makliker wees wat ons nou elkeen so intoe gaan blaai. Kom ons begin daar. Jakobus 1 vers 12. Die eerste kroon wat ons gaan ontvang. Salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. So die eerste kroon is wat? Die kroon van die lewe. En wanneer kry jy daardie kroon? Wat moet jy gedoen het om daardie kroon te kry? Salig is die man wat versoeking verdra. So as jy versoeking teenstaan, gaan jy wat ontvang? Die kroon van die lewe. Hy sê, want as hy die toets deurstaan het. So weet jy wat, sê prys die Here as daar versoekings op jou pad kom. Prys die Here as daar versoekings op jou pad kom en jy kan hulle teenstaan. Want jy arbei vir jou kroon, papa. Mense, pastoor, ek kan nie meer die versoeking verdra nie. Sê prys die Here, hy wil jy met 'n kroon kry. Change your attitude, man. Nou moet jy eintlik eens bedring die versoekings, moet nou nie aan gaan val nie. Mense gaan ons op bedring die versoekings en dan val hulle in dit. Nee, die idee van versoekings, wanneer die duivel jou kom versoek, wat doen jy? Dis amper waar jy vir hom sê, kom, bring die versoekings en ek sal jou wys hoe staan ek hulle te, want ek gaan 'n kroon kry daarvoor. Verstaan jy? Kry 'n bietjie mentality change, man. Verander 'n bietjie jou mentaliteit oor dit. Deesdae gaan soek mense vir versoekings, net om in die versoeking te val. Die Here wil jy met die versoeking teenstaan. Hy sê, staan die duivel, en hy sal van jou wegvlug. En wat se prys gaan jy daarvoor ontvang? Die kroon van die lewe. Wow. Onthou, jy gaan as 'n koning regeer,
vir 1000 jaar lang. So nou moet jy weet, hoe meer kroone jy gaan kry, hoe meer authority gaan jy kry. Verstaan jy wat ek vir jou meen? Jy moet nou 'n bietjie lekker wees hierso. Kom, nou moet ons saam gaan kyk. Matteus 5 vers 11. Matteus 5 vers 11 en vers 12, né? Salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle omdat julle loon groot is in die hemele. Want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. En kyk wat sê vers Openbaring 12 vers 11. Openbaring 12 vers 11. En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle het tot die dood toe hulle lewe in die lief gehad nie. So die kroon van die lewe is iemand wat al die versoekings en verdrukkings van hierdie wêreld kan weerstaan. Pastoor, hulle skinder alweer van my. Pastoor! Mense wil 'n bietjie 'n ander sinnetjie as dit leer. Want as die Here prys die Here, hulle skinder 'n bietjie van my. Want weet jy wat, Here bless hulle. Hy sê, kyk ons so, salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik allerhande kwaad teen julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle. Omdat julle loon groot is in die hemel. Nou wie sê, hey, skinder nou papi, skinder. Hoe meer julle skinder, hoe meer loon kry ek. Kan ek vir jou skinnie sien hoe die Here jou attitude wil change oor hierdie goed? Laat hulle skinder papi. Hoe meer hulle skinder, hoe groter is my loon. Hoe meer hulle my beledig, hoe groter is my loon. Bless hulle Here, bless hulle. Change the curse into a blessing. Oké, okay. So die eerste kroon, dis die kroon van die lewe, of ons noem dit die martelaarskroon. Die persoon wat versoekings moes deurstaan, wat beledigings moes deurstaan, wat vervolging moes deurstaan, wat 'n geskinder en al hierdie goeders moes deurstaan, wanneer mense hom te na gekom het, wat dit moes deurstaan. Jy gaan 'n kroon ontvang. So hou op om... Maar ek sal hulle wys, dis nie fair nie, ek sal hulle wys. Jy gooi jou kroon weg. Jy gooi jou kroon weg. Dis soos om op jou eie voorstoep te gaan bollie. Jy gaan pond jou kroon. Nee man. Hey, ek praat met Afrikaner mense wat verstaan wat die woord bollie beteken. So hierdie is die kroon vir diegene wat vervolg is ook vir die evangelie. Vir enige iemand wat 'n martelaarsfiguur was. En mense wat vervolg is ook ter wille van die evangelie. Wat te nagekom is ter wille van die evangelie. Laat hulle my 'n pampoenkerk dominee noem. Dis fyn. Meer krone vir my papie. Hoor julle wat ek sê? Amen. Ek wil julle bekend in jou attitude oor hierdie goed change, man. Kom ons kyk na die volgende kroon. 1 Korintiërs hoofstuk 9. 1 Korintiërs hoofstuk 9 vers 25. 1 Korintiërs 9 vers 25. En elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike krans te ontvang, maar ons 'n onverwelklike. Nou hoor nou mooi, wat is die volgrede, die onverwelklike kroon? Dit beteken is 'n kroon wat nie verwelk nie. Het julle gesien in die ou dae, nê, in die Romeinse tyd, het hulle die Olimpiese Spele so aangebied. Dan as hulle gewen het, dan het hulle vir hulle so loerierkrans hier so om hulle ore gesit, soos wat Julius Caesar ook gedra het. Nou dis waarvan ek praat. Of as jy gaan kyk, vroeër jaar het hulle groot krans, blommekrans gemaak en om hulle se nekke gehang. Dis wat hy basies sê. Dis 'n onverwelklike kroon. Hy sê, hulle, die wêreld verdien 'n verwelklike kroon. Daai ding verlep en hy gaan dood. Hy sê, maar jou kroon wat jy gaan kry, is 'n onverwelklike een. Wat se kroon is dit? Elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Dit beteken nou, jy stap in die pad van die Here en jy lewe heilig. En jy stap jou oë gefestig op Jesus en jy kyk nie links of regs nie. Hierdie is vir mense wat met volharding die Christelike pad loop. En wat aktief was vir die Here Jesus, tot die einde toe. Tot die einde toe. Kom ons kyk 'n bietjie Psalm, ek gaan kyk na Psalm 92 vers 15. Hoor gou wat sê in Psalm 92 vers 15. In die grysse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Hulle sal vet en groen wees.
wees. Jy wat tot die einde vrug dra, sal jy onverwelklike kroon kry. So, as jy vrug dra vir die Here totdat hy kom, gaan jy jy gaan 'n kroon kry. Dit beteken jy hou vas, jy los nie. Jy hardloop jou wedloop gefokus op Jesus. Jy stap hierdie pad van die geloof. Jy wankel nie af nie. Jy is soos 'n riet wat op en af en op en af en op en af nie. Jy hou jou oë gefokus, jy dien die Here. Jy doen wat jy moet doen, jou redelike godsdiens, Romeine 12 vers 1 en 2. Jy dien die Here, jy hou jou fokus op Jesus, jy stap die pad. Jy gaan 'n onverwelklike kroon ontvang, die wedloperskroon, hè? Kom ons kyk gou verder. Kyk, kom ons gee julle nog 'n voorbeeld gee. Daar's in Lukas 2. Lukas 2 vers 36 en 37 en 38. So Lukas 2 vers 36 tot 38, né? Lees ons van Anna, 'n profetes, né? Anna. Hoor gou hierso wat het sy gedoen. En daar was Anna 'n profetes, die dogter van Fanuel uit die stam van Aser. Sy was op baie ver gevorderde leeftyd en het van haar maagdom af 7 jaar lank met haar man saamgelewe. En sy was 'n weduwee van omtrent 84 jaar. Sy het nie weggebly van die tempel nie en met vaste en gebede God gedien dag en nag. En sy het in dieselfde uur daar gekom en die Here geprys en vir hom gespreek met almal in Jerusalem wat verlossing verwag het. So hier was 'n ou tannie gewees en sy het die Here gedien. Dis waarvan hy praat. Dit is die onverwelklike kroon. Wanneer jy vashou aan die pad van die Here, wanneer jy deurdruk tot aan die einde toe om die Here te dien. Jy gaan kroon ontvang daarvoor. Die volgende kroon. En hierdie is 'n baie belangrike een en ek wil sommer praat met predikers daar buitekant ook. Nie net predikers, nie sommer mense wat in amper staan in die kerke. Moet jy baie mooi luister. 1 Timoteus 3 vers 2. 1 Timoteus 3 vers 2. So hierdie praat nou met diakens, met ouderlinge, met beraders, met predikante, met enige iemand wat, met sielewenners selfs, enige iemand wat met die werk van die Here besig is. Hoor nou baie mooi. 'N opsiener dan moet onberispelik wees, 1 Timoteus 3 vers 2, moet onberispelik wees, die man van een vrou, nugter, ingetoe, fatsoenlik, gasvry, bekwaam om te onderrig, luister mooi, geen drinker, geen vegter, geen vuil gewin soeker nie, maar vriendelik, geen strydlustige, geen geldgierige nie, een wat sy eie huis goed regeer en sy kinders met alle waardigheid en onderdanigheid hou. En dan kom ek, daar is in 1 Petrus 5 vers 2, 1 Petrus 5 vers 2 tot en met vers 4. Dan kry ons die opdrag, hou as herders, toesig oor die kudde van God wat onder julle is. Nie uit dwang nie, maar gewilliglik. Nie om vuil gewin nie, maar met bereidwilligheid. Ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde. En wanneer die opperherder verskyn, sal julle die onverwelklike kroon van heerlikheid ontvang. Hoor nou vir almal wat in die ampe staan in die bediening. Dis nou vir wat ek gesê het, vir almal wat in die ampe staan in die bediening. As jy hiervoor kwalifiseer wat ek nou alles hier genoem het, jy het oor God se kudde gewaak. Jy het die werk van die Here gedoen, jy het dat die skapies omgesien in liefde en waardigheid. Jy sal die kroon van heerlikheid ontvang. Die kroon van heerlikheid. Nou ek wil klem lê op hierdie gedeelte vandag, want ek gaan hierdie DVD uitsaai reg oor die wêreld. En ek wil hier baie klem lê en ek wil vir predikers vandag vra, veral vir predikante. Wil ek vandag vra, gooi jy jou parels voor die varke? Want in vandag se tyd, die Bybel sê vir ons uitdruklik, geen drinker, geen vegter, geen vuil gewin soeker nie, maar vriendelik, geen strydlustige, geen geldgierige nie. Maar vandag word daar gesuip en gehoer binne in die kerke. Daar word biertuine aangebied, daar word bazaars en feeste gehou waar daar meer gesuip word as enigiets anders. Ek wil vir jou sê, jy is besig om teen God se woord te sondig. Jy is besig om teen God se sondig. En ek stel nie belang in jou verskoningkies wat predikers deesdae ons aanhaal nie. God se woord is duidelik as dit kom by sy werk.
En ek word, en dan word alweer vir gesê, jy oordeel? Nee, ek beoordeel die situasie. En as dit nie ooreenstem met Godse woord nie, sal ek daarteen praat. Ek het nie 'n saak wat enige prediker of kerk sê nie. Ek werk nie vir 'n kerk nie, ek werk nie vir 'n denominasie nie, ek werk vir Jesus. En as jy 'n probleem het met wat ek sê, gaan sorg dit met hom uit. Want dit is sy woord. En het die tyd geword dat predikers moet begin ophou korrup wees. En hulle moet begin ophou om die wêreld na te jaag en die wêreld in die kerk in te bring. En hulle moet ophou om die kerke soos die wêreld te maak. Ek en jy is gestuur om anders te wees, nie om soos die wêreld te wees nie. Wat help het jy wen die wêreld maar jou siel hy skade? En het is hoogtyd dat kerke en predikers begin opstaan. In die week het ek weer stryd gehad met kerke wat Valentynsdanse hou. En dan sê hulle, bring jou eie drank saam en doen al die... Dis snaar, dis uit die put van die hel, man. Dis uit die put van die hel. Godse woord is baie duidelik oor die ampe. En is tyd dat die kerk weer ernstig word. Vandag, ek hoor, daar is tot kerke wat deesdae hulle nuwe predikant beroep. Dan word op papiere uitgestuur dat die gemeente moet kies wat die type prediker hulle wil hê. Hulle moet skryf wat 'n soort prediker soek hulle. Dis uit die put van die hel. Waar is die dae waar gemeentes gevas en gebid het vir God om predikers te stuur? Dis tyd dat die kerk weer terugdraai en moet suiwer word voor die Here. Die oordeel begin by my huis, sê die Here. Daarom ek sal nie, solangs wat ek pastoor is van hierdie gemeente, sal hierdie kerk nie verwêrelds nie. Ons is gestuur om anders te wees. And if God's word said it, I believe it. That settles it. Dis tyd dat predikers moet begin om op 'n omkoopbaar te wees. En ek het al baie gesê in hierdie gemeente ook van die begin af, ek is nie omkoopbaar nie. En ek sal ook nie omkoopbaar wees nie, maak nie saak nie. Ek gaan nie kompromeer met God se woord nie. Op die einde van die dag gaan ek voor God moet pa staan. En dis wat jy ook moet besef, jy sê dat, maar ek sê 'n prediker nie. Jy het net so verantwoordelikheid, want jy het ook 'n opdrag ontvang van Jesus Christus, om te gaan sê, gaan maak disippels. Jy het ook daardie opdrag ontvang. En as predikers so moet lewe, dan verwag dit van die gemeente ook om so te lewe. Want deesdae het mense mos hierdie attitude, is dit die predikers wat so, ek is hier prediker nie. No ways. What counts for me counts for you. Ons word op dieselfde manier gered. Daar is 'n verskil van my redding en jou redding nie. Ek moes ook tot bekering kom. Ek moet ook my sondes bely. Ek moet ook voor die Here my hart uitstort. Net soos jy. Geen verskil nie. Dis nie te sê as jy 'n titeltjie agter jou naam het, jy sê beskielik Molly Holier than thou nie. Ons is mens derms en pens. En ons moet lewe volgens God se woord. En ek preek hard vir myself ook vanmôre. Want God verwag het van elkeen van ons. Jy het 'n opdrag ontvang. Gaan dan heen, maak disippels van mense. Hy het gesê ek sal jou 'n visser van mense maak. Het jy ook 'n bediening? Ja. Staan jy ook in die bediening? Ja. So moet nie dink ek preek vanmôre net vir predikers. Hy sê, en wanneer jy daai pad voltooi het, en na die Here se skapies omgesien het, en dit gedoen het, wat sê jy kry? Die kroon van heerlikheid. Amen. Volgende kroon. Hoe kan ook julle so onrustig as ek oor hierdie goed praat, as ek begin praat oor drank en oor sonde en goeders? En dan sê ek die mense raak so, nee, weet jy wat, dis tyd dat ons moet op 'n kerk speel. Raak ernstig met die Here, man. Jy het te veel om te lose. Ok, ek gaan nie preek oor dit nie, kom ons gaan verder aan. Punt nummer 4, 1 Petrus 3. 1 Petrus 3 vanaf vers 11. Nou moet jy mooi luister. Wie van julle glo in die wegraping? Wie van julle wag vir die wegraping? Wie van julle sien uit na die wegraping? Wie van julle kan die wag vir die wegraping nie? Wie van julle sê, kom Jesus, kom gauw. Hoor nog gauw hier. 1 Petrus 3 vers 11. Hy moet afwyk van wat verkeerd is. Punt nummer 1.
Wijk af van wat verkeerd is. En doen wat goed is. Hy moet vrede soek en dit najaag. Nou kyk wat sê Hebreërs 10 vers 24. Hebreërs 10 vers 24 en 25, ne? En laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. So hy sê, doen goeie werk, ne? En laat ons onderlinge bijeenkomst nie versuim, soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan. En dit des te meer na mate jylle die dag sien naderkom. So wat sê vir ons, gaan kerk toe. Gaan dien die Here. Hou jou focus op Jesus. Dan kom ons by Titus. Ek gaan nou vir julle baie tekst gee, want ek leer hulle met een mooi oplet hier, wat gaan gebeur. Titus. Titus 2 verder vers 11 tot vers 13. Titus 2 vers 11 tot 13. Want die redene van genade van God het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en die wereldse begeertes te verloon. Ingetooi en regverdig en vroom in die teenswoordige wereld te lewe. Ok? So hy sê vir ons, ons wat op bekering gekom het, wat kinders van die Here is, wat gaan die uitvloeisel van ons bekering wees? Ons gaan goeie werke doen. Ons gaan ingetooi lewe. Ons gaan lewe soos kinders van die Here. Ons gaan die sonde neerle. Ons gaan heiligmaking lewe. Nou kom ons hier so, ek gaan vir julle baie teks gee, het ons gesê. 2 Timoteus 4 vers 7. Moet nou mooi luister. En vers 8. Hier kom ons nou by die tekst wat ek wil praat. 2 Timoteus 4 vers 7 en 8. Ek het die goeie stryd gestry. Hoor wat skryf Paulus. Ek het die goeie stryd gestry. So dit beteken, ek het die pad geloop van die kind van die Here, ne? En ek het die wedloop voleindig. Ons het ons nou gehoor, daar is een wedloop waarin ons deelneem. Ne? Hy het hom voleindig. En ek het die geloof behou. Ok? So hy het afgedwaal nie. Hy sê, verder is vir my weggelee die kroon van die geregtigheid. Die kroon van die geregtigheid. Hoor nou, wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee, en nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning lief gehad het. So wil jy kroon hê? Yes, glo net in die wegraping. Wow, jy gaan tot die kroon ontvang, as jy glo dat Jesus gaan terugkom. Dit, hoe moeilik kan daai nou wees, ouwens? In vandag se wêreld baie moeilik. Jy gaan die kroon ontvang, net omdat jy Jesus verwag. Ek glo nie weg, grappie, is ok, groter kroon vir my. Awesome, he? Het jy Godse verskyning lief? Leef jy heilig? So hierdie een word toegeken aan hulle, wat sy verskyning lief gehad het, uitsien na Jesus' koms en lewe vir hom. Awesome. So al kan jy die ander doen nie, jy kan hierdie ene doen, jy gaan die kroon kry. Kan jy sien, die Here wil jou loon gee? Achter ons sê hulle kom ook in die kraal. Ne? Ok, so dit is die een wat jy die lewe die pad van die Here, hou vas, en glo in sy verskyning, amen. Kom ons gaan na die laaste kroon toe. Nou hierdie kroon, ek wil eintlik die stelling maak om te sê, dit is die kroon wat iedere kind van God, na moet smag, is hierdie kroon. Hierdie is die kroon waarvoor ons elkeen eintlik geroep is, en dit is die kroon wat die Here wil hê, elkeen van ons moet ontvang. Die Here Jesus wil hê, ek en jy moet hierdie kroon ontvang. En hoor nou wat sy kroon is dit. 1 Tessalonisense, 1 Tessalonisense 2 vanaf vers 19. 1 Tessalonisense 2 vanaf vers 19. Hy sê, want wie anders as julle in ons hoop of blydskap of kroon van roem, in die teenwoordigheid van ons Here Jesus Christus, by sy wederkom. So hy praat van die kroon van roem. Nou wat is die kroon van roem? Johannes 4 vers 35 en 36. Johannes 4 vers 35 en 36. Sê julle nie, dit is nou nog 4 maande, dan kom die oes nie. Kyk, ek sê vir julle, slaan julle oog op en aanskou die lande, dat hulle al wit is, van die oes is. En hy wat maai, ontvang loon en vergader vrug vir die ewige lewe, sodat die saaier en die maaier saam bly kan wees. Wat se kroon is hierdie kroon van roem? Dis 'n sielewinnerskroon.
Dis 'n sielewinnerskroon. Dis as jy siele gewen het vir Jesus. En hoekom het ek gesê die Here Jesus wil hê elkeen van ons moet hierdie kroon bereik? Wat het hy gesê? Matteus 28 vers 19. Gaan dan heen, gaan maak disippels van al die nasies. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle geleer het. So die Here wil hê ek en jy moet hierdie kroon beerwe. Weet julle wat? Ek gaan vir jou nou sê, ons almal klaas oor die tyd waar ons lewe. Ons lewe in die eindtyd. Ons lewe in die eindtyd. Ons lewe in die eindtyd. Ooh, alles gaan agteruit. Dis die waarheid, ja. Maar kan ek vir jou sê, ek wil 'n bietjie ons mentaliteit daaroor change. Ek wil vir jou sê, ons lewe in die awesomeste tyd waarin ons nog gelewe het. Weet julle hoekom sê ek so? Want dis in hierdie tyd waar die grootste afvalligheid is. En dis in hierdie tyd waar ons die meeste siele kan bereik. En dis in hierdie tyd waar ons die meeste kan arbei om hierdie kroon te kan beerwe. Prys die Here dat daar afvalligheid kom. Want jy kan arbei vir jou kroon, papie. So prys die Here vir 'n afvallige wêreld. Kan jy sien ek wil 'n bietjie jou mind bietjie change hieroor. Want dit sê dis lekker om die Here te dien, man. Dit is awesome. So gaan wen siele. Raak betrokke elke persoon wat deel geraak het van evangelisasie. As jy jou tyd gegee het, as jy jou geld gegee het, as jy jou kar gegee het, as jy wou gesê amper jou skoonma gegee het, maar hou haar maar vir jou. Maar as jy, wat ook al jou bydra was tot evangelisasie, as jy geloop het en DVD's uitgedeel het, of traktaatjies, of met siele gaan praat het, of wat jy ook al gedoen het vir die evangelie, jy gaan loon ontvang. Moenie dink, jy doen dit vir niks nie. Jy, so wat ek al baie keer gesê het, jy gee nie vir 'n kerk nie, jy gee nie vir dit nie, jy gee asof jy vir God gee. Jy saai in sy oeslande in. Weet jy wat, die Here wil hê ons moet siele wen. En hy wil hê elkeen van ons moet betrokke raak by dit. Nou dit is ons om te sien, die Here wil vir ons eergie, maar weet julle wat, nou wil ek bietjie my die boodskap as amper klaar julle, maar dis belangrik dat ek hierdie goed vir julle teach. Ek wil bietjie die ding nou so bietjie anders teromdraai. Toe ek met hierdie boodskap sit, toe kom iets by my op en ek besef, Here, die mens is so selfsugtige ding. Dit is nou awesome, hierdie wat ek nou lees van die krone en die goed. En ek besef eintlik, Here, weet jy hoeveel mense dien u net om 'n kroon te ontvang? So baie mense doen dit net, hulle sal gee net om te sê, maar die Here sal my eendag daarvoor seën. Ek kry dit baie, ek hoor dit baie by mense. Hulle doen iets net om loon te ontvang. Ek wil vir jou sê dis 'n verkeerde gesindheid. Wanneer jy lief is vir Christus, wanneer jy jou lewe vir die Here oorgegee het, besef jy dat alles in die lewe gaan eintlik oor hom. Wie is die een wat aan die kruis gesterf het? Wie is die een wat gegeesel is, wat gepynig is? Wie is die een wat sy bloed gestort was? Sodat ek en jy die ewige lewe kan kry, sodat ek en jy as koninklike priesters kan lewe. Weet jy wat, ek en jy verdien dit nie eers nie. Maar kyk hoe genadig is hy. Hy het dit deurgegaan, hy het daai pad geloop, hy het die smaad verdra. Hy is verbrysel, hy was gebreek, maar tog sê hy vir ons, julle is meer as oorwinnaars. Hy het as oorwinnaar uit die stryd getree, maar hy het ons gemaak meer as oorwinnaars. Hoekom? Want ons erf iets wat ons nie eintlik eers verdien nie, ouens. Dis genade. En weet jy wat, wat gaan ons maak met ons krone? Kom, ek gaan wys vir julle. Gaan ons nou Openbaring 4 toe. Openbaring hoofstuk 4. Ek wil hier nou iets baie, baie mooi lees hierso. As jy werklik die Here lief het met jou hele hart, met jou hele verstand, dan sal jy weet dat al die eer, al die lof kom hom toe. Ek en jy verdien nie eers dit wat hy vir ons gaan gee nie. Hy gaan dit vir ons gee. Maar weet jy wat? Kyk wat gaan ons doen. Wat werklik besef wie Christus is. Openbaring 4 vanaf vers 9. En elke keer as die lewende wesens heerlik en eer en danksegging gee aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, val die 24 ouderlinge neer voor hom wat op die troon sit en aanbid hom wat tot in alle ewigheid lewe. En werp hulle krone voor die troon en sê,
U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlijkheid en die eer en die kracht. Want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. Ouens, ek kan nie wag vir daardie dag. Want ek kan sê, Here Jesus, U het dit vir my gedoen. Dis die minste wat ek kom terug doen. Is om daai krone voor die voete van Jesus neer te lê. As 'n dankbaarheidsoffer. Dis die Here Jesus aan U behoort die lof en die eerlikheid en die aanbidding. En ek wil jou vra, hoe dink jy gaan dit vir jou wees? Jy staan in daardie hemel. Jy staan daar waar Jesus Christus is, voor sy troon. En jy sien al hierdie ander mense lê krone voor hom neer in aanbidding en in dankbaarheid. En trane van dankbaarheid stroom oor hulle gesigte terwyl hulle die voete van Jesus soen. En hier staan jy sonder niks om aan hom te offer nie. Sonder enige troon. Jy is wel gered, maar niks om aan hom ook te offer nie. Ouens, besef jy wat het hy vir jou deurgegaan? Jy gaan as koning regeer, ongeag. Jy gaan saam met hom, gelees in Openbaring 19 vers 11, kom hy met die wit perd terug, hy sê op sy hoof was daar baie krone. Jy gaan saam met hom regeer. Maar hoe moet dit wees, want jy kan sê, Here, ek het niks vir die evangelie beteken nie. Ek is maar net daar. Ouens, ek wil my hart en my lewe, my hele alles, wil ek vir hom gee. Omdat hy dit vir my gedoen het. Omdat hy dit vir my prys gegee het. Dis nie omdat ek moet nie. Dis uit dankbaarheid omdat ek wil. Ek wil elke liewe kroon vir hom verower. Omdat hy my vrygekoop het. Omdat hy bereid was om die pad vir my te gestap het. En ek wil my hele lewe oorgee aan hom. Wie wil saam met my daardie pad stap? Amen. Kom ons bid saam. Vader, ek wil U vanmôre prys vir U genade. Ek wil U prys, Here, vir dit wat U vir ons gedoen het aan daardie houtkruis. Here, dat U vir ons iets voorberei het wat ons nie eens verdien nie. Here, ons sien so uit na daardie dag. Here, ons gaan loon ontvang wat ons nie eens verdien nie. Here, want U het dit vir ons aan die kruis gedoen. Vader, ek wil bid dat elkeen sy hart sal verander rondom hierdie ding. Dat hulle vir U sal lewe met die regte gesindheid. Here, nie uit dwang nie, maar omdat hulle wil, Here. Omdat hulle U lief het, omdat hulle verstaan wat U vir hulle aan die houtkruis van Golgotha gedoen het. Here, ek wil U prys dat U ons seën. Here, U bless ons met soveel seëninge. Ons verdien het nie, Here. U is vir ons goed. Here, ek wil U vanmôre net prys en net vir die dankie sê, vir die goedheid en die guns in ons lewens. En mag U verheerlik word. Here, seën ook vir ons hierdie nagmaal waarom ons nou gaan deel, Here, om te herdenk wat U vir ons aan die kruis gedoen het. En ek bid dit in Jesus naam. Amen.